Stadig, sê hy vir my en my was strandig. Hy vat my aan asof hy bang is en ek kry nie asem. Jy was nog altyd my huis, maar liefde is nie genoeg om te bly. So stadig, Stadig. eie paaie. Wat het gebeur met die ons wat staat in die wereld? Ik het toch gehoop dat ons zal blij tot die einde. En nou was het een einde. Hoe kan ik nou maken om terug te krijgen wat ik verloren het? Wat het ik gemaakt, gedaan, gezien wat jou zo was het? Hoe kom los je mee met die helft van mijn hart? Maar ik is nog in staat om dingen recht te